Maats. Hallo julle. Maats, ek het vandag 'n groot ding wat ek met Friedel wil gesels. Ag, toe maar hoor. Jy kan net my praat. Okay, Friedel, ek hoop jy het vir my goeie raad, hoor. Okay, konsentreer nou. Trot nou. So, chat jou hart out. Okay, goed, ek sal praat. Okay, praat nou. Okay. Friedel, daar's 'n slegte ding wat gebeur het en ek wil weet wat ek moet doen. Okay. Iemand het vir my 'n vreeslike jok storie vertel. Hey, hoekom? Nee, ek weet nie regtig hoekom nie. Die persoon jok nie altyd vir my nie. Ja? Maar hierdie keer het hy vreeslik gejok. Ja. En ek wil weet wat moet ek maak? Ah, wat ek bietjie dink hoor. Ja, Friedel. So wat sê jy? Ek dink nie. Ja, wat dink jy? Ek dink jy moet hom vergewe. Moet ek hom vergewe? Ja, ek dink hy het net 'n fout gemaak. O, okay. So ek moet hom vergewe, nê? Nee. Ja. Hoorie, Friedel, so dis wat jy sal doen, nê? Nee. Ja, natuurlik sal ek dit doen. Dis mos hoe ek is. Ek vergewe almal. O, okay. Ja? Maar nou nie te ons sê nie. Ek het eintlik gejok. Ek vergewe nie maklik nie. So Friedel, Ja? so jy sê ek moet, ekskuus, ek was nou gou hier besig met iemand, hoor. Okay. Maats, so jy sê ek moet daai ou vergewe, Ja. want jy doen dit ook. Ja. Friedel, maar ek onthou dat jy vir Kareltjie nie nou dag wou vergewe nie. Hey, jy onthou te goed, jong. Hey, So dink jy regtig jy kan vir my sulke raad gee? Moet ek dit volg? Ek dink ek weet nou nie mooi nie. Maar ek weet nie of ek dit sou doen nie. Ek dink ek sou daai ou teruggekry het. Ek weet dit. Maar ek dink jou raad is goed, Ja? maar ek weet nie of ek jou kan glo nie, Hey, want jy doen dit nie. Ja, dis waar, nee. En mens moet nie iets sê wat jy nie self kan doen nie, nee. Ja, maar dit is nog 'n ding, né? Ons moet doen soos ons is. Ja, ons moenie ander goedjies sê wat ons dink is sommer net reg nie. Ja, en dan jok ons. Ja, maar die beste is om eintlik maar dit te doen wat ons sê, want ons is mos kinders van die Here. Ja, kinders van die Here vergewe ander mense. Ja. En as ons wil sê iemand anders moet vergewe. Ja, dan moet ons ook vergewe, nee. Ja, anders kan ons nie 'n voorbeeld stel nie. Ja, dis waar. Nou in die Bybel, né? Ja, in die Bybel. In Filippense. Filippense, dis 'n nuwe ene. Ja, dis 'n nuwe ene. Die mense het in Filippi gebly. Dis 'n land. En toe skryf hy vir hulle en hulle is dan in Filippense. Nou hier in Filippense, Ja, in Filippense, daar in Filippense, hè? in Filippense 1 vers 27. Vers 27. Ja, staan daar: Gedra julle altyd sodat julle 'n advertensie vir Christus is. 'n Advertensie. Ja, daarmee moet julle regtig moeite doen. Ek wil net goeie dinge van julle hoor. Of ek nou na julle toe kom of nie. Hè? So Paulus wil hoor en sien dat hulle advertensie vir Jesus is. Weet jy wat 'n advertensie vir Jesus? Ek dink is om te wys wie hy is en sodat mense na hom toe sal kom. Dis reg, ja. So moet ons lewe, maats. En as ons nie so lewe soos Jesus nie, en soos hy ons gewys het nie, dan gaan mense ons nie ons glo nie. Dan gaan hulle, as ons sê Jesus is ons redder en hy is lief vir ons, dan gaan hulle sien maar julle jok. Ja, want hulle kan dit nie sien nie, nee. Ja. Ek moet ietsie sê. Ja, wat sê jy? Ek het nou agter jou rug gepraat. Jy agter my rug gepraat. Ja, ek het vir die naad gesê. Net nie vir ons sê nie, hoor. Ekskuus, hoor. Ja, nou dis hoe Christene maak, hoor. Ja, maar Christene so. Hulle sê ekskuus. Ja, hulle sê ekskuus, hulle sê ek is jammer en hulle vergewe, so ek vergewe jou. Hoi. So, So ek kan jou soort volg, nie? Jy kan. Jy sal nooit advertensies van Jesus hoor. Baie dankie. Ek sal dit aanvaar as 'n kompliment. Jy kan hoor. Ja, maar sien, dis hoe ons 'n advertensie vir Jesus moet wees. Ons moet dieselfde dinge doen wat ons van praat. Ja, ons is 'n advertensie vir Jesus. Ja, jy's reg. Kom ons bid saam, maar dat die Here ons sal help om 'n advertensie te wees. Ja, kom ons dit toe. Vader, ag help vir ons. Jesus, help vir ons sodat ons 'n goeie advertensie vir U kan wees. Sodat ons altyd reg sal optree en dat ons die regte goed sal doen sodat mense ons kan glo as hulle hoor ons praat. Help vir ons om dit te kan doen. Ons wil 'n advertensie vir U wees. Amen. Amen. Daar sê, so gaan jy nou advertensie wees. Ja, ek gaan nou net die regte dinge doen en ek gaan practice what I preach. Practice what you preach. In Afrikaans? Jy doen wat jy sê. Ja, is reg. Maar doen wat jy sê, hoor. Mooi bly en soet wees hierdie week, hoor.